Ons is besig om te gesels oor hoe mens altyd gereed kan wees as iemand jou vra oor die hoop wat in jou leef. Nou, dit sê nie alles gaan altyd goed met ons nie, nê. Nee, ons sal jok as ons dit sê. Maar as hoop in my leef, dan beteken dit ek glo altyd, maak nie saak of dit goed gaan of sleg gaan nie, ek glo dat Jesus by my is. En ek glo dat wat ook al gebeur, hy vir my lief bly. En dit is ons hoop. Ons hoop lê so half in iets anders gesetel. En dan in plaas daarvan om te gaan preek vir mense as hulle nou sê maar ons eis 'n verduideliking oor hierdie hoop. Ons gaan preek nie vir almal nie, vertel sommer net jou eie storie. Sê sommer net ek bid maar as ek bang is, of ek voel nooit eintlik alleen nie, want ek weet Jesus is by my. Of daai gewone goed wat jy ervaar, vertel net dit. Ons hoef nie snaakse goeters te sê nie. Weet jy waaraan laat dit my dink? Dit laat my dink aan wanneer 'n mens 'n flits gebruik in die donker. Jy gaan kamp en jy sit jou flits aan en nou stap jy dalk badkamer toe of kampvuur toe of waar ook al met jou flits. Jou flits verlig tog nie die hele kampterrein nie. Jy het net nodig om te sien daar waar jy nou gaan loop. En dis heeltemal genoeg. Dan kan jy maklik kom waar jy moet kom en terugkom. En ek dink dit is amper 'n mooi beeld om te gebruik. Natuurlik kan ons nie alles sien nie. Natuurlik raak ons ook bang en ons raak ook kwaad en ons raak al daai goed, maar ek weet vir nou is Jesus by my. Vir nou gaan hy my dra. Vir nou is sy Gees deel van my. En as ons net daai storie kan vertel, is dit die mooiste getuienis. Kom ek bid vir julle daarvoor. Here Jesus, baie baie dankie dat my storie my getuienis kan wees. Dat ek maar net eerlik en eg daaroor hoef te wees. Ons loof U daarvoor. Amen.